En ja, en as jy sien al die meubels wat nie oudhede is nie, is wat geskep is saam met die behulp van die plaaswerkers op die plaas met minimum toerusting. En dis my altyd 'n lekker verrassing om te sien wat gebeur. En ons sal dit ook sien in van die materiaal wat jy skiet. Wat ons gebruik en voor wingerdlote in die winter om die wonderlike kandelare te maak en recycled glas wat gebruik word. So ons probeer regtig waar om ook die mense in die omgewing te betrek en ek is baie trots op die vrouens wat vir my werk. Hulle het vanoggend met Alida gepraat. Wat eintlik geen blootstelling gehad het in hierdie bedryf nie. Hulle het in wingerde het hulle gewerk. En om hulle te kon sien hoe hulle ontwikkel het en die trotsheid en op die ou end om met die gaste te kommunikeer, waar hulle in die begin net Afrikaans gepraat het en hoe hulle geleer het om bietjie Engels te praat en nou is hulle vol selfvertroue rondom dit. Dit kom nou net by my op. Ek is gewoond aan eilande in die oseaan. En hierdie stukkie hemel op aarde is op 'n eiland, een van die grootstes, maar tussen die Oranje rivier. Eintlik op die oewer van die Oranje rivier kom vind jy hierdie spesiale plekkie. Ja, dit is ook nogal my hart en jare terug toe ons begin het met die gastehuis, het iemand vir my gesê, wie